Julle ken haar in Powerball, Fishy Fashions, Hillside en Hardcopy. Ons doen 'n quad fiets toer in Soweto met aktrise en sangeres Jolene Martin. Op die roete is daar stoppunte soos die Orlando Stadion en oud president Nelson Mandela se huis. Maar ons proe ook. Dis 'n funny chow. Dis hy ja. Yes, Soweto gorgeous. En Vicky nomineer haar om te sing voor 'n nasionale wedstryd. Kossie Sigelelia.